My word. Annikie, het jy gehoor wat met my gebeur het? Ek gee nie om nie, Carla. My maagpyn, ek het flip en erge PMS. Ag, whatever. Ons almal kry dit. Jy kan nog steeds luister. Elk geval, tweede pauze op die rugbyveld het my Rokkie voor al die seuns opgewaai. Ja, sure. Jy het seker as prins opgelig sodat al die seuns jou bene kan sien. Is nie jou dert. Oké, julle twee. Geniet net bal. Dankie, papa. Sien pa later. Bye-bye, oom. Dankie vir die lift, oom. Bye. Toyota Hilux. So taai, dit sal 'n man maak van enigiemand. Neem leiding. Toyota.